Right, ek het 'n goeie idee, ons is nou op Facebook en het is so amper 7 uur, ons kan nog so 'n bietjie net sommer algemene gedagtes wissel dat ons nou nie voor 7 uur afskop nie, daar is dan so handvol mense wat altyd lewendig kyk, groot meerderheid kyk natuurlik later na die opname. Is jy gemakkelijk waar jy is? Goed, ja, nee, ek is reg, Karel, ek hoor jou mooi en ons kan maar aangaan. Ok, nou ja, ek denk ons kan maar afskop. Ons het vanavond op hierdie vrysending van die Vryheidsstichting vir Dr. Won Stoeman. Hy is een veearts in Engeland. Won, jy gaan nog vir ons so 'n bietjie meer daarvan ook vertel. Ons is geïnteresseerd in die mense met wie ons gesels, al is het nou nie 'n mense type program nie, dis 'n sakelike en 'n soort van standpunt program. En waar word ons nou vanavond gesels, hoef nou net vir jou twee woorde te hoor sê, om te weet, jy is deur en deur 'n Afrikaner, wat nou in Engeland een bepaalde voetspoor gelos het, praktyk opgebouw het, eindelijk meer, maar wat tegelijkertijd ook die naalstring hier na die volk in Suid-Afrika bou het, en nogal die afgelope tyd versterk het met aankoop van grond by Orania, wonderlike Karoo plaas. Ons gaan by dit alles kom. Kom ons kop net eers af, Won, en jy sê vir ons, jy sit nou in Dublin, jy is nie eers by die huis nie, want jy het nou, vanmiddag, jy het net nou by die gasthuis aangekom. Maar sê vir ons so 'n bietjie van jouself en van jou bedrywighede daar. Goeienaand Karel, ja, en goeienaand aan al die luisteraars en mense wat later inskakel. Ek was nou so vir 3 weke in Suid-Afrika gewees, by my familie gekuier. Ek het inderdaad, ek is nou al vir 20 jaar in Engeland, waar ek verskeie praktyke, veeartsny praktyke opgebouw het, en ek het gespecialiseer en soan. Maar ons het ons kinders getuis onderwys, om daai naalstroom waarvan jy gepraat het, aan die gang te hou. Dit is vir ons belangrik. Ek voel een mens lewe vir een groter saak, mens lewe net vir jouself nie, mens lewe is meer as net jy. So het gaan oor familie en ek dink vooral, jy weet, as een mens nou lang in die buitenland was, dan word het baie duidelik dat vir mense soos ek, wat maar Afrikaner is, jy word nooit 'n Engelsman nie. Ek het nou verskeie mense al op vlugte ontmoet, in verskillende tye van hulle lewe, wat nou Engeland toe kom en buitenland toe kom, en dan gee ek maar vir hulle die selfe boodskap. En 'n vriend van my, ou Pieter Loods, tandarts, selfe story, ek denk hy was 19 jaar in Engeland en hy is terug. So daar is maar die behoefte, en dit is maar 'n uitdaging om die kinders en die familie op te voed as Afrikaners, maar bekom maar by onderwys, om hulle geskiedenis te leer, dit is vreselijk belangrik. En dan natuurlijk is dit ook, het hang af van die mense se persoonlike omstandighede, wat is die rede hoekom hulle in Engeland sit, of dan tenminste in die buitenland sit? En ons sal seker nou maar daaroor gesels. Maar ja, net om weer by Dublin uit te kom, dis natuurlijk nou van hierdie COVID-19 situasies, wat ek nou hier opgeëindig het, dit is 'n bietjie van 'n misbruik van die stelsel. Ek het, jy kan nou vir 10 dae opgesluit word ten duurste in Londen. As jy nou van die rooi lys lande afkom, dis nou onder andere Suid-Afrika en klomp Afrika lande en Arabiese lande en soan. Of jy kan Ierland toekom en jy kan hier kom self quarantaine vir die helfte van die prys. So dis om hoekom ek in Dublin opgeëindig het. Ek was nog nooit eintlik in Ierland nie, ek is maar in Engeland om te werk, meeste van die tyd, en ek reis nie baie rond nie, so maar hier is ek nou in Ierland. ek is in die stukkie wat ek nou van die vliegtuig af tot hier by die gasthuis gevorder het, het ek onder andere in 'n haal by vastgeloop. Ek het 2 keer in 'n rivier geval toe ek deur 'n woud, modderwoud gestap het. So, dis nou my 4 doop in Ierland. En Won, dis nou nie oor aan die openbare vervoer is nie. Nee, hierdie boerseen wou nou by wyse van spreker die pap gevra het. Ja, so, man, jy sal het nie glo nie, jy weet, ou mens maak nou maar staat, dis mos nou 'n eerste wêreld land hierdie,
En die, ek staan toe nou even daar en ek vraag nou vir die taximan om my nou af te lever by hierdie adres. Die taxi ou is sy Ier, inheem sy Ier en hy praat met die Ierse aksent, maar hy is baie knorrig. Hy sê hy sit heel dag daar en hy het nie werk nie en hy is baie ongierig en hy mor en kla, maar in elk geval toe laai my heeltemal by verkeerde plek af. Toe moet ek seker so omtrent, ek kyk toe so op my navigasie voentjie en ek sien toe nie, het is so 6 kilos miskien, hier daar is een woud in een park, maar ek, dis mos nie een probleem, ek kan maar 6 kilo stap, is lekker vast lig en toe het het onder andere begin haal, maar toe trek het weer op en toe is ek in die woud in, en, nou ja, maar ek het nie aangekom. Die ons is blij daar oor. Ek wil aan een ander ding raak wat jy nou verwys het, en ek vermoed het het te doen ook met, jy weet, meer Afrikaners wat in die buitenland woon en werk, gaan dieselfde ervaring hê. Het lyk vir my of jy tamelijk hard werk. Weet jy, ek sê altyd vir die mense in wie ek vastloop, want dit lyk vir my asof die hele volk wil probeer emigreer. Jy weet, as ek vir mense sê ek wil terugkom, dan kan hulle dit nie begryp nie. Maar ek denk die mens moet een ding baie mooi verstaan. Die buitenland, en baie mense sal vir jou sê, die buitenlandse geleenthede is nie so baie nie. Meeste mense wat buitenland toe gaan, is nie besigheidsmense, nie is maar mense wat werk soek. Maar as jy besigheidsman is, dan moet jy weet die competitie is kwaai, dis die eerste wereldland. Alles is vreeslik gereguleerd, so jy competeer binnen in die gereguleerde stelsel. Ja, ek werk lang ure, nou vir 20 jaar het ek nou hierdie rot races gehardloop, en ek wil nou ietsie rustiger kom doen by die huis. Maar ja, dit is nie makkelijk nie, en jy moet, daar is natuurlijk een aanpassingsfase ook, wat mense nie die oog moet verloor nie. Dit het my heerlijk gevat om die Engelse motief te verstaan, hulle hele wese, jy weet, hy is ook van een sikies benadering, baie beleefd, maar doch streng. Jong, en die ouwe staan op hulle rechte, en jy kan nie eens sommer bou in jou praktijke of jou huise verander nie, nee, dis streng reels, jy kan nie eens een parkeerplek bou, sonder dat jy daarvoor moet aansoek doen. So, dit is, die Europese samenleving is baie anders. Ek was nou weer in Suid-Afrika, en ek is verstom oor die padgebruik. Dit is asof geelstrepe en sperstrepe eintlik nie bestaan nie, selfs stopstrate en verkeerslichte, maar hierso, as jy oor een verkeerslig ry, gaan een ander ou een foto van jou neem en jou gaan verklaar by die polisie. Jy weet, dit is die verskil in kultuur. Nou, hoorie, so, een deel van hoekom ons nou gesels en hoekom hierdie, goed wat jy nou noem, wat aan die een kant klink op het kleinighede is, toch baie belangrik is, het nou met die volgende te doen, en ek weet nie of jy kans gehad het om te sien die artikelkie wat ons nou ter inleiding op Marula Media gesit het nie, maar dit het daarmee te doen dat in die onafwendbare oorgang wat ons so 20, 25 jaar gelede tegemoet gegaan het en deurgegaan het, was daar onder diegene, wat jy weet die uit Afrikaner geleedere, was daar nou twee strydige sienings. Eindelijk kan een mens sê drie, want weggaan is eweneens oor see gaan is as een baie, weet, eenmalige, groot, onomkeerbare type ding beskou. Jou gewig eenvoudig met idealisme achter die reenboognasie en Suid-Afrika ingooi was nog een, en onttrek in een volkstaat in was dan nou nog een gewees. En dit het ons kennelijk nergens gebring nie, dit het ons nie gehelp nie, nie een van die drie opties het sulke wonderlike sukses gelever, dat allemaal ingeval het en of die een of die ander nou aangehang het nie. In teendeel, as jy sê, dit lyk of allemaal wil emigreer, is nogal my ervaring ook, ek het nou net met mense gesels, jy weet, ouderige mense wat graag Canada toe wil gaan, boer hier by Lukhof, en hulle is nou op pad daai kant toe, hulle het kinders daar, en die situasie hier is net vir hulle so frustrerend, maar dit is dus stootkragte. Die punt is, ons het eintlik al drie die goed. Ons het hierdie tweeledige bestaan, een wat globaal is, of in verstrooiing is, om het een bietjie negatief te stel, maar wat verspreid is en ooral is, ook in Suid-Afrika ooral is, en dat jy concentratie.
en jy en jou gesin het op een besonderse manier hierdie goed in julle self gehou. Aan die een kant het julle belange binnen Suid-Afrika behou en versterk. Tegelijk het julle dit in Engeland gaan moontlik maak deur suksesvol te vestig en besigheid te bou en buitenlandse valuta in te bring. En uiteindelik gooi julle ook destijds en nou julle gewig in by konsentrasiepolitiek, by pogings van mense om 'n bietjie deur net eenvoudig demografiese konsentrasiepunte te vorm, 'n sterker gemeenskapslewe te hê. So julle is 'n bietjie van 'n handboekvoorbeeld, wil ek nou amper sê, van daai gegewe, wat ons nou 25 jaar later op kan terugkyk en sê, dit is nou braggies nie of nie. Ja. Universele en. Ja. Jy weet, dit laat my so bietjie dink aan wat die Jode reg gekry het, nie. Hulle het daai ding oor baie jare, het hulle as verstrooide volk, maar ook as geconcentreerde volk nog steeds, op een manier beide reg gekry. En daar is nou seker baie teorieë oor hoekom die Jode dit so goed kon reg kry. Ek is nie so seker of Afrikaners so saamgebind is nie. Ek is elke keer geskok as ek met jong mense praat op vlugte, bietjie te hoor en bietjie met hulle te gesels. En ek is bevrees, my angst is dat Afrikaner jong mense is 'n bietjie verlore op hierdie stadium. Hulle doen goeders wat westerse liberale mense doen, soos om huweliksmaats aanlyn te soek en dan oor see te gaan en dan hulle fortuin daar te gaan soek. Ek het met meer as een so jong dame op die vliegtuig gesels. En dit is Afrikaner mense wat uit die Vrystaat uitkom. Vir ons as gesin moet ek sê, was die oorweging, kyk, ek was van studente daar af, een soort van Afrikaner activist, ek was by die vrye Afrikaners betrokke en so aan. En ek dink ons het hier weggegaan met die gedachte, ons wil net so bietjie oor see gaan ervaar, want baie Afrikaners, jong mense op daai stadium, na universiteit het so 2 jaar, in plaas van 2 jaar diensplig, het hulle 2 jaar Engeland gaan doen. En ons was deel van daai groep. Ek het besigheid hier begin en die besigheid gebou en van een ding na volgende en ek het op die stadium 4 praktyk hier so opgehaad. En dit raak 'n wesentlike besigheid en dan het ek van daai geld gevat en gaan belê in Suid-Afrika, want my belange was nog steeds daar. Dis wat ek vir mense wil sê, jy weet, ons het nooit Engelse geword nie. Met ander woorde, ons was nie van daai groep gewees wat wou emigreer permanent en nooit weer wil terugkyk na Afrikanerskap toe nie. Want jy loop baie Afrikaners en Engelse Suid-Afrikaners in die buitenland raak, of in Engeland raak ten minste, wat te hunker het na die vervloë dae, maar hulle wil nie weer terugkom nie. Want, en dit is my ervaring, daar is nie vir hulle 'n oplossing nie, omdat hulle aan daai groep behoort waarvan jy gepraat het, wat hulle gewig agter die nuwe Suid-Afrika ingooi. As die nuwe Suid-Afrika dan nou nie werk nie, is daar geen rede vir hulle om terug te kom nie. Want kyk, die kragte waarvan jy praat is baie sterk, nie? Veiligheid, persoonlike veiligheid, familieveiligheid en dan finansiële druk is die oorwegende faktore. Nou, as jy nie een volkstaat gedachte ondersteun, een konsentrasiepolitieke gedachte ondersteun, wat beide daai twee goed kan ondervang, in ander woorde, veiligheid. Jy weet, ek moet toch hierdie story vertel, toe ek nou die Karoo plaas gekoop het, toe gesels ek met die ou daar op Hopetown. En hy het die plaas net so buitenkant Hopetown geërf. Hy sê vir my, hy dis 'n tronk, hy wil emigreer, hy wil van die plaas ontsla raak. Ek sê, wat gaan aan? Hy sê, in die nacht sluit hy homself toe. Hy is bang. En ek het die plaas nie te ver daarvan af nie, wat aan Oranje se grond grens, en daar ervaar ek vryheid. En ek ervaar rustigheid. So, dit wys jou net nie, dit is een klein afstandjie, maar een groot kopskuif. En dit is selfs met mense wat emigreer. Party mense is eenvoudig moed verlore, party mense is disparaat, party mense het seer gekry. En ek dink, as een mens wys met die situasie omgaan, aan die woorde gaan verdien geld, ploeg dit terug, maar associeer met die omgewing waar jy as Afrikaner behoort,
Want dis die groot gemis in die buitenland, nee, is jy behoort nie. Jy het miskien geld, jy het veiligheid, maar jy behoort nie. Jy is leeg in daai opsig. Maar sê my bietjie, jy sê nou jy het nie Engelse geword nie. Sê nou jy het hard probeer. Denk jy jy sou kon, jy weet, as die mens nou regtig jou gewig daar agter gegooi het en gesê het ek wil hê my kinders moet hierdie nuwe volk sou dit 'n opsie gewees het? Is dit net omdat jy nie wou nie of is daar ander goed wat maak dat dit nie so toeganklik is nie? Ek dink dit is maar hoofsaaklik omdat ons nie wou nie. Kyk, jy kan jou lewe sluit as 'n krygsgevangene en aanpas. Jy kan in die tronk sit en aanpas. Jy kan in enige land gaan sit en aanpas. En as jy vir jouself sê jy's tevrede, dan kan jy jouself seker glo. Maar dis wat, dan wil ek weer terugkom na die punt wat ek vroeër gemaak het. 'n Mens lewe vir meer as net vir jouself. Daar's 'n groter ding. En dis die gemeenskap, dis die Afrikaner wees, dis die tradisie, die geskiedenis. Want ek dink nie die volwasse mense sal ooit heeltemal aanpas nie, sal maar altyd hunker, maar as jy jou kinders in Engelse skole sit, word hulle Engels. Ek dink jy kan vir Engels binne een geslag. Ek het dit gesien met ander mense se kinders wat binne een geslag nie eers meer Afrikaans kan praat nie. Wat sy oupa en ouma vir hulle vreemdelinge geword het. So dit hang baie van die ouerhuis af. Ek dink 'n mens kan baie vinnig jou Afrikanerskap verloor. Dit beteken nie natuurlik dat die kinders in die nageslagte later weer hulle wortels sal wil optel nie. Dit is natuurlik moontlik en dit gebeur inderdaad in Europa. Maar dis jy speel met vuur. As jy jou nageslag verloor, is hulle dalk verlore permanent. Maar nie noodwendig nie, maar dit is 'n groot kans wat jou vat. Jy weet jy, dit is nogal belangrik daai. Dit beteken 'n mens moet nie met sterre in die oë daarna kyk nie. Jy moenie dink nou het ons in hierdie tweeledige bestaan een of ander fantastiese oplossing wat eintlik alle spanning van ons afneem nie. Inteendeel, dis 'n gespanne en 'n moeilike bestaan. 'n Volk wat so tweeledige bestaan voer. En ek dink die Jode is seker die eerste en grootste getuienis presies daarvan. Dis nie spanningsvry nie, dis spanningsvol. Maar dis 'n feit, dis 'n gegewe. Jy kry dit nie omdat jy dit vra en kies nie, jy kry dit omdat dit is wat op jou weggelê word. En dan moet jy 'n maniere vind om daarmee te reg te kom, daarmee te lewe. Een van die belangrike goed wat julle gedoen het, en dalk moet ek eerder vir Marley as vir jou vra, maar is met jou wat ek nou gesels, want ek vermoed, jy weet, terwyl jy hard gewerk het, het sy aan daai kant hard gewerk, maar sê 'n bietjie oor julle tuiskolery en hoe julle dit aangepak het. Want jy loop natuurlik vandag 'n goeie risiko om in 'n Suid-Afrikaanse openbare skool jou kinders te verloor omdat hulle nie jou geskiedenis sal leer nie. Inderdaad. Ek dink dit is waarskynlik nog 'n groter gevaar van Afrikaners binne in Suid-Afrika. In Afrikaanse skole met 'n vervreemding as gevolg van 'n verdraaiing van hulle geskiedenis of mense wat nie moeite doen om hulle kinders hulle geskiedenis te vertel nie. Want dan raak hulle heeltemal verward in die nuwe Suid-Afrika. Jy hoef nie in Engeland te sit om nie te behoort nie. Jy kan in Suid-Afrika identiteitsloos rondtas en verlore wees. En ek sien dit nogal met jong mense. Maar goed, wat ons aan betref, Marley het natuurlik 'n goeie loopbaan opgeoffer. Sy kon groot geld verdien met haar kwalifikasies. Na universiteit was ons beide goed gekwalifiseer om Engeland toe te kom. Maar sy het opgeoffer vir haar gesin. Dit was vir ons belangrik. En dis die prys wat sy betaal het. En sy het nou moeite gedoen. Die kinders in Afrikaans onderrig. Ons praat net Afrikaans in die huis. Die kinders kry genoeg Engelse blootstelling. Want ons gaan na Engelse kerk toe. Ons is nie in Londen, ons is hele end suid, in die New Forest, naby Bournemouth, Salisbury, vir die wat Engeland so 'n bietjie ken. Ons het maar na Engelse kerk toe gegaan. En die kinders is ingeskryf by Engelse drama skole, want hulle ons het hulle maar blootgestel aan allerlei goeders. Snaaks genoeg, ons het nie lekker ingepas by die Engelse
thuisonderwijsgroepen nie. Die thuisonderwijs is een groot ding in Engeland. Kijk, het is mos onwettig in plekke soos Duitsland, onder andere weet ek. So, jy kan dit nie oorals doen nie. Maar in Engeland is dit nogal een groot ding. Maar ons niet lekker daar ingepas nie, want die, ek weet nie, die type Engelse wat thuis school in Marley gaan my seker nou verkwalik. Doe het om ander redes. Jy weet, hulle is rebels, of hulle is, ek weet nie, hulle is net nie, is een soort van ander mense, dis maar my gevoel, ek wil nou die Engelse woord weird gebruik, nee, maar dis soos die kinders het so beskryf. Ek wil ook nie die verdeling oordryf nie, maar is dit een bietjie linkse ding om te doen? Ja. Die tuinkeel in Engeland. Dit is inderdaad, ja. Ek want van die beste kritiek op met nou maar industriële onderwijs, kom hier uit die oud marxistische en socialistische geleedere en so aan, en die feit dat dit socialiste is wat kritiek lever, maak jy daai kritiek met wendig ongeldig nie. Dit is recht. Die vraag, jy weet, waarmee vervang jy dit? Wat sit jy in die plek daarvan? Ja. Jy lig namelijk op die klassieke gewerk, nee, die model van die trivium en die quadrivium en wat ook al. Ja. Kijk, Marley wou bitter graag een suiver klassieke curriculum met die kinders gedoen het, ja. Maar tot haar ontsteltenis het die Latijn en die wiskunde en die muziek en al die goed, ek is nou nie so goed afgegaan nie. Maar een mens probeer, en ek denk ons het een mengsel op die einde gedoen van dit, op die einde, en weer eens die kinders verskil, jy weet, my oudste dochter, wat nou Alida, wat sy is een opera sanger is, sy het vir een jaar, nie, eindelijk vir 2 jaar, die laatste 2 jaar het sy haar A-levels gedoen in een muziektheater school, want dit was eigenlijk maar net makkeliker vir haar, dit is haar persoonlijkheidstype, en dit het goed gewerk vir haar. My sien Gertijs, wat my meer studeer, het nou sy A-levels gedoen, en hy het dit van die huis af gedoen. So, en ons gebruik gemengde curriculums, vooral nou die laaste, kijk, in die begin is het nou baie klassieke goeders, nee, soos nou die logika en muziek en geschiedenis en Latijn en so aan. Die doen ons die vroegere jare, die onderbouw, want dit is die belangrike ding. En dan later gaan die mens nou meer doelgerig na gelang van die kinderse belangstelling. So, dit wissel maar vir alle kinders, en dis wat ek sê, ons gebruik een mengsel, ons gebruik wat ons neem aan wat goed is vir ons, en ons gebruik ook Amerikaanse curricula, en dis nie, jy weet, ons is nie vastgepen op een sekere formaat nie, maar het baie, baie leeswerk gedoen, en is het so baie forums gewees, om te besluit wat is die beste, so, En selfs in daai opsig, jy weet, onderwijs, is een groot uitdaging, vooral as jy jou kinders in Afrikaans wil onderrig, en ek sou sê, dis een voorvereiste, as jy van jou kinders Afrikaners wil maak, of tenminste hulle Afrikanerskap wil bou. Hoorie, julle gesin, hoeveel kinders het julle? 5 kinders, jongste, 9, oudste, 21. Ja, jawel, jy sien, dis nou op sigself, ek vraag dit, omdat dit op sigself een story vertel, een lekker, groot, levendige, vrolijke gesin by mekaar, gelukkig bemiddeld, geleentede, jy weet, een mens kan ook een prentje van een groot gesin wat gebrek leid teken, maar ek ken eintlik baie groot gesinne van wie die teenoorgestelde die waarheid is, wat eindelijk belevenis van oorvloed het, wat nie in armoede lewe nie, maar wat oorvloed op baie meer terreine ook, as net financieel of monetaire oorvloed beleef. Ek sou sê dat die groot gesin in Engeland is nogal een beskutting en een bestiering, en dit hou jou gelukkig, want jylle het mekaar. Daar is nie ander Afrikaner. Ons het op een stadium probeer, om so'n bykie uit te reik na, nie noodwendig Afrikaners nie, maar Suid-Afrikaners. En dit was vir ons, dit was nie vir my lekker belevenis nie, dit is nie ons mense nie. Daai ouens is meestal ouens wat maar permanent hier so is, en ek dink daai verdeling, wat is in Afrikaners en Engelse en Suid-Afrika, is maar dieselfde hier ook. Word dit nou,
vir een geruime tyd, eintlik vandat jy weg is amper, ek kan nie precies sê hierdie jaar of daai jaar nie, want ons ken mekaar nou lekker van studenten daar af, maar het jy betrokke geraak rondom jylle Kleinfontein ontwikkeling, by Kleinfontein eiendom bekom en op dieselfde grondslag, en besonder die grondslag van selwerkzaamheid ontwikkel en benut en so aan. Eindelijk nog een klein koloniekie van Afrikaners by mekaar, een concentratiepunt om het nou maar in die huidige termen te stel, daar gevestig. Ja, kijk, ons het gereeld gekom. Dis reg, ons doen moeite om elke jaar te kom. Ek wil eindelijk meer as dit kom, maar ek sta nou op die punt, denk ek, om die praktijke, wel ek het nou aanbiedinge vir die praktijke, en my kop sta nou huis toe. So ek wil nou dinge by die huis kom doen, en om die waar te sê, twee van my kinders is nou permanent terug in Engeland, hulle wil nie weer in Suid-Afrika, hulle wil nie weer Engeland toe kom nie, want ons het, man, ek gaan het nou so noem, die Republiek van Diamantvallei, daar langs Kleinfontein, is nou in volle swang, en jy weet, daar is seker een groep van 40 kinders, jong mense, en dis dinamies hoor. Dit is heerlik, en hulle kom allemaal uit die thuisonderwijsgroep uit, meeste van hulle, en die hele gedachte oor selfwerkzaamheid, volkseie arbeid, die geskiedenis van ons volk. Die een ding wat ek nogal sukkel, en dit is nogal een ding om te verstaan, ek denk, mense van ons geslag begryp dit nie altyd nie, is om vir my kinders die Afrikaners se vermoë te verduidelik, om vir hulle te laat glo, dat ons kan dit doen. Want ek dink, baie keer is hulle so bietjie moedeloos, as hulle kyk na die klein begin, wat ons nou weer, die verlies, wat ons in die oë staar. Want in Engeland ervaar hulle die grootsheid, die moderne volk, of kom ons sê, die staat, met al die vliegtuie en vliegdekskepe en geweldige infrastruktuur en jy weet al die grootsheid. Terwyl as 'n ou gaan kyk op Kleinfontein, op Oranje en dan nou Diamantvallei, dis klein. Dis klein. Maar nou sê ek vir die kinders, jy moet besef, Pretoria was nie te lang terug nie ook so klein. Dit gaan oor die vermoë van ons mense. En dit is moeilik, want hulle het geen verwysingsraamwerk nie. Hulle ken net die nuwe Suid-Afrika. Ja, dit is waar die geskiedenis inkom, en die geskiedenis nie net as 'n staatlike geskiedenis nie. Dis eintlik een van die goed wat ons moet gaan terughaal. Die geskiedenis, ook die geskiedenis wat in die ou Suid-Afrika, waarop ons groot geword het, waarvan die mense ten minste voel, is beter as wat mense vandag leer, want dit sluit 'n stuk volksgeskiedenis in, maar dit is eintlik staatsgebaseerde volksgeskiedenis. As ons na ons volksgeskiedenis kyk, laas week het ons een gesprek gehad met Barend Uys, wat betrokke is by gemeenskapsamewerking, interkulturele samewerking vanaf die forumse kant af. En hy ontdek talle verwysings van, jy weet, voor in die wording, vanuit die 1800s en rondom die groot trek in die boerenrepublieke en so aan, alliansies en samewerking wat plaasgevind het, wat net jou oor oopmaak vir goed, wat nie die staatsgeskiedenis opgesluit gelê het nie. En dit alles moet ons herwin, as ons sê wat ons kan en wie ons is. Maar Karel Skoeman skrywe, Anje het vir my nou die dag daarvan gelees, oor die vroeë Kaapse tyd, oor hoe, jy weet, en as jy dan nou vandag in Kaapstad dink, hierdie absolute gekultiveerde metropool, maar hoe die een groot klagte was, elke hapie kos wat jy eet, jy weet, is vol sand. Jy kou net sand in die Kaap. Maar hoe dit begin het, die wind, en wat ook al, jy weet, so dinge begin maar rof, en die mens verfyn het met die tyd. Ons het al en ons gaan weer. En dit is die boodskap wat ek graag van my kinders oordra. Maar, en ek moet het ook, miskien ook een ander ding byvoeg. Een van die dinge wat ons ook gedoen het, is, Marley het vir die laaste klompie jare, vir geruimer tye, langer tye, Suid-Afrika toe gekom. So sy sou byvoorbeeld so vir 3 maande kom, sodat die kinders goeie blootstelling kry. Jy weet, dis 'n kultuurding. Jy kan nie net in 2 of 3 weke se vakansie jou Afrikanerskap uitleef en opneem nie. Veral nie vir kinders wat weg is vir 'n hele jaar nie.
So, sy dan gekom vir 3 maande, en dan het ek so vir twee week sessies gekom binnen in die 3 maande, om so saam met hulle vakantie te hou. So, maar dit is een van die dinge wat ons as familie kon doen. Dit is nie noodwendig beskore vir alle families nie, maar ons het, wat ek daarmee eintlik probeer illustreer, is ons het baie moeite gedoen met die kinders, en dit is 'n uitdaging, en dit is nie 'n maklike ding vir Afrikaners in die buitenland. Ja, dit is ook 'n bepaling van prioriteite, want die geld wat jy daarop spandeer het, kon die mens nou miskien op, jy weet wat ook al, allerhande luxehede in motors, in vakansies op die skepe, of wat ook al, jy weet, daar is baie goed wat die mense geld kan opneem, terwyl jylle prioriteit het bepaal dat jylle dit so gedoen het. Maar ek wou van Diamantvallei, van die Republiek van Diamantvallei, sê enig iemand wat wil aanvoer dat thuiskoling is een resept vir isolasie, het baie kort blootstelling aan Diamantvallei nodig, om dit skep die voorwaardes vir ongelooflik opwindende vorme van socialisering. En een ding moet jy nie nalaat nie, groot gesinne. Ek weet, jy weet, nou trek allemaal seker hulle neuse op en hulle, jy weet, dink, waar kom ek nou vandaan, maar weet jy wat, nee, binnen een geslag het ons een hele gemeenskap van Afrikaners geskep, want as 'n klomp vriende, universiteitsvriende en familie, elkeen met 5 kinders, en selfs meer, 4 tot 6 kinders, en ja, daar is nou baie argumente oor hoekom mens nie groot gesinne moet hê nie, maar die punt is, vir ons as Afrikaners, weet, vir ons as gemeenskap, is het vir my net verstommend om te sien die resultate. Jy weet, mens kan akademies daarover praat, maar jyne, ek sien dit binnen een geslag, die geweldige dynamische jongmens activiteit en die, wat die Republiek van Diamantvallei tot stand gebring het. Die jeugberaad wat ons nou hier vroeg in December, nee, einde November, nee, begin November, eers laat die tyd vlieg, einde Oktober, begin November, het ons die jeugberaad van die Vryheidsstichting hier in Oranje gehad, en die hele lekker klomp van Diamantvallei het bygewoon, en hulle het inderdaad een stuk dynamika met hulle saamgebring, een klompie lekker skerp jongmense wat mekaar goed ken, jy weet, en mekaar sy grappies verstaan en inspeel op mekaar, en hulle was een wonderlike toevoeging tot die groter groep wat hier was en wat ook van ander oorde afgekom het. So mense daai ding in werking gesien, kyk, en dit blyf my te wonderlik, ne? Jou skoonpa en ma het 5 kinders gehad, as ek reg 26 kleinkinders. Ja, ja. Dit wil gedoen wees, jy lever jou bydra op 'n ongelooflike manier tot die toekoms as jy dit kan sê. Ja, en dis vreugde. Jy weet, ek weet al, mense kyk met die Afrika-bron na die Afrika-armoede en die groot gesin en so, maar jy weet, een mens meet nie vreugde en rykdom, net in termen van geld en geleenthede nie. Een mens, daar is baie meer daarby betrokke, en ek sê, die belangrikste ding wat jy vir jou kinders moet gee, en dit kry mens nogal goed reg met thuisonderwijs, is die lus om te leer en te werk, so dat hulle dit vir hulle self kan oopsluit. Dis die belangrike ding. Dis nie ons verantwoordelikheid om dit vir hulle oop te sluit nie. Ons moet vir hulle die gereedskap gee om hulle toekoms oop te sluit. En dit beteken nie, ons hoef noodwendig te betaal om hulle te gaan dat studeer nie. Baie mense kan nie, maar daai kinders kan self. Daar, vooral nou met die moderne technologie, is daar baie geleenthede, en ek het ook maar as student vir baie jare, jyne, ek dink ek het iets vir iets soos 7 jaar vir Fidelity Guards gewerk, sommer net as die nie-amtelike werker, as student, en dit het my groot gedeelte van my studiegelde betaal. Ons kinders kan dit ook doen. Een mens moet nie dink, jy kan nie groot gesin hê, want jy moet van elkeen een universiteitsgraad moet kan voorbetaal nie. Dit is nie, jy weet, mens moet nie so dink daar oor nie. Mens moet dink aan die toekoms en aan die vreugde en ook vir die kinders. Dit is werkelijk vreugde. Jy weet, in Engeland sê die vir groot gedeeltes van die jaar, en ek neem aan in Europa ook, sê die kinders binnen die huis, as gevolg van die verskriklike winters. In Suid-Afrika is ons mense buiten, dit is 'n groot voorreg. En as jy dit kan deel met jou vriende en geesgenote,
Joch, jy kan nie geld daarop sit nie. Nou, weet die een van die goed wat julle doen, jy is nou nie altyd daarby betrokken nie, maar die klomp kinders is, en Marley is baie kere, en jy ook soms, is om een traditie voor te sit, wat eindelijk sy ontstaan in ons studenten daar gehad het, namelijk die Majuba vierings, elke jaar 27 februari. Ons het nog destijds begin as klein groepies, as jy reg onthou, ons het nie eens haar jeugherberg behoorlijk vol gemaakt nie, kantoes gehou om een groot tafel, saam met ou Prof. Victor Dassen wil die berg uitgeklim en hy die geskiedenis vertel, jy weet, 2 jaar, 3 jaar, 4 jaar na mekaar, eindelijk in een sin die selle ding, en toch, jy weet, het mense ervaring verdiep en groter geword, en uiteindelik het dit een wonderlijke volkssaamtrek geword van der honderde mense, wat nou uitkamp, feestvier, die berg uitgaan, maar dit is deel van die ervaring wat hulle dan ook het, jaar vir jaar, ek geloof hierdie jaar weer, hulle daan deel. Ja, Marley doen baie moeite, so dat ons vakantie altyd so val oor die Amajuba naweek. Want dit is eintlik waar ons baie mense van ons vriende en studente vriende ontmoet, een keer een jaar, en nergens anders weer nie, en weer die lyne optel. En jy weet, dis nou, ugh, die mens moet nou die Suid-Afrikaanse paaie en die slaggate en die mense wat nie by robot stop nie en stopstraat ignoreer. Jy moet nou al die goed ons trotseer, so dis 'n bietjie van 'n jy moet wagmoedig wees. Ek dink ek voel dit erger omdat ek in die buiteland het kom. So mense moet nou al die goedjies trotseer om dit te doen, maar is elke keer sonder uitsondering vir my nog die moeite werd. Ek moet sê, as die weer nie saamspeel nie, is dit nie so lekker nie. Maar ja, dit is een groot dag, vir groot belewenis vir ons. Nie dat ons so seer, ek het al vir die kinders vertel, nie, hulle ek dink nie hulle begryp dit mooi nie, maar ek het vir hulle al baie mooi duidelik vertel, dat ons, ek dink ons stikkie groepe, stikkie studente, was die studente wag, as ek nou reg onthou, dit was die tweede jaar dat die Amajuba feest gevier is. Dit was eerst die pikke, wat saam prof Victor Dassen wil, hulle het die eerste een gedoen, en ons is ingetrek van die tweede een af. En dit was een klein feestie, jy is recht, dit was letterlijk, ek denk die studenten was groep in een paar pikke gewees. En ons het kant toe so gehou, en die congresse was baie insiggewend, dat daar het ek baie geleer, die Afrikaner politiek in my so bykie gestimuleer. So ek vertel die vir my kinders, en dis nou, ek hoor, een van ons vriende noem ons die ringkoppe, ons is nou die ringkoppe. Waarvan ons by die jeugbond aansluit. Ja, so ja, daar is een geleentheid wat natuurlijk vir die kinders volkstrots aankweek, wat vir my riem onder die hart is. Ja, ja. Oor die so, ek het, omdat jy sê, jy weet, daar is vriende wat mense eenmaal een jaar daar sien, so man een grapje gedink wat jy behoort te waardeer vanuit jou Engelse ervaring, nie allemaal waardeer het nie. En ek het ontdek, omdat ek vir die tyd lang een Renault gery het, wat in myl per uur gemerk was, en sy afstand het ook in myle geloop. Toe het ek nou tot die volgende insig gekom, wat is die verskil tussen 'n myl en 'n kilometer? Die verskil is soos volg, 'n myl is 'n langerige ding, en 'n kilometer is 'n korterige ding. Ja, 'n myl is nogal langer as wat jy dink, hoor. Dit is nogal 'n langerige ding, ja, as jy dit nou so beskou, is 'n jaar eintlik ook 'n korterige ding. Om iemand een keer 'n jaar te sien, is nogal nie te sleg nie. Jy weet, dit kan erger gewees het, dit kan een keer in 10 jaar gewees het, en dis sleg. Maar een keer 'n jaar, dis nie elke dag nie, maar jy kan nogal bietjie die kontak behou op 'n eenmaal 'n jaar basis. Jy weet, Karel, of jy nou in Pretoria bly, of Kaapstad, of Bloemfontein, of in Londen, daai eenmaal 'n jaar is nogal 'n realiteit vir baie mense. En watter geleentheid is nou beter as Amajuba om by mekaar te kom en daai eenmaal 'n jaar ding te doen? Hoor jy so, maar Bonnie, ek wil nou spring na die
naar die Karoo plaas waarna ons nou verwys het, jy het net nou so terloops gepraat van Pieter Loots en Celia Loots wat ook hier buite Orania op Orania gronde kom bly het en julle die geleentheid gekry om aanliggend daartoe 'n plaas te bekom. Vertel 'n bietjie daarvan want dit uit die aard van die saak, jy weet, maak my opgewonde deels oor dit nou sommer hier naby is, deel van Orania is. Maar ook omdat dit nog een manier is, jy weet, waarop hierdie bande stywer knoop en waarop hierdie gegewe van 'n tweeledige bestaan eintlik begin uitwerk en sin kry en ons het voorbeelde om te wys. Weet, ek moet nou vertel, ek en Pieter het nou, hy was 'n tandarts vir 19 jaar, soos ek genoem het, hier in Weymouth, so end van ons af. Ons het om raak geloop in Engeland toe hy wervingswerk destijds kom doen het vir, ek denk was die Volksraad. Toe het ons in mekaar vastgeloop en ons het onmiddellik dieselfde ding begin praat. En daar was net skakeling gewees. En ek onthou talle kere het sit ons om 'n koue Engelse vuurtjie en vleisbraai en droom van ons Afrikaner vryheid. Nou moet ek sê, weet, om Afrikaner te wees vir my in groot sin is nogal om 'n oupa of 'n ouma of iemand te ken met 'n plaas. Plaas is deel van ons Afrikaner geskiedenis. Nou, moet ek ook bysê, ek het groot geword in Suidwes-Afrika, in die Otjiwarongo distrik op 'n groot beesplaas. So daai ding, ek dink die klimaat, die hitte, die ruimte, die stilte, daai ding is belangrik vir my. En ek het dit verskriklik gemis. Kyk, hier in Engeland is alles die teenoorgestelde. Alles is klein, die paaie is klein, alles is groen, alles is koud, alles is nat. Met so hier en daar een goeie somersdag, maar dit is net anders. So, in elk geval, ek en Pieter het om die Engelse vuurtjie gesit en droom oor ons vryheid, en hy het toen nou eerste reg gekry, hy het toen nou vir my plaasje gekoop daar, as deel van Cambroe, net daar buiten Orania, as deel van Orania se grond, en ek het toe die voorreg gehad, en dit is werkelijk een voorreg, en Pieter het my gehelp en soan, om die plaas te bekom, en ek, dit is ook maar een genadegawe, dit is nie altyd so makkelijk, vooral nie grond om Orania nie, want dit raak nou al minder, en weet, mense hou vast, en die, hulle begin nou groot prijse vraag daarvoor, wat mense kan verstaan. In elk geval, so, ek en Pieter het nou beide, ons stukke grond van vryheid bekom, ek het nou onlangs vir my elektrische sonstelsel opgesit, want daar was nie kracht nie, is maar een jagtplaas, ons was nou onlangs daar, so weer gaan kuier, die Karoo is natuurlijk nou in volle graszaad, dit is verskriklik mooi. So, jy weet, daai ding van mense wat emigreer, ek sê, jy weet, as een mens kan, jong, jy moet Orania toe emigreer, daar is vryheid, daar is mooiheid. Een mens hoef nie die wye wêreld in te emigreer, jy kan net emigreer in Orania. Hoorie, ek moet dan sê, ek is verskriklik bly, jy self het nou juist in hierdie tyd in Orania uitgekom, want hierdie Bokaroo is net mooier as in hoeveel jare. Dit is opvolgreen, dit is een goeie vestigingsseisoen, soos jy sê, die gras staan in saad, jy kan eindelijk nie glo wat jy sien nie. Ek nou vanmiddag van Loekhof af teruggerai Orania toe met die agterpad, so met die grondpad langs. Die grondpad is eintlik nou omtrent al beter as die teerpad, die trokke ry daai teerpad in stukke. Maar die kleure en die geilheid en die dit is net iets ongelooflik. 2021 is 'n mooi jaar in die Karoo. Ja. Jy weet, ek het nou so paar oggende dan kom ek nou by die op die voorstoep uit en dan gaan sit ek daar en ek kyk hoe die son opkom. En daai vrede, daai rustigheid, kan ek vir mense nie beskryf nie. Jy weet, ek het vir die eerste keer in, ek wil sê 20 jaar, die melkweg weer ordentlik gesien. En, joch, wat een voorreg. En dit is op ons mense se voorstoep, dit is binnen ons bereik, mense moet net hulle koppe draai. Dit is een wilsbesluit. En ja, ek weet is nie van allemaal moontlik nie, dit verg een sekere vermoe, en ek het nou die prijs betaal in vir 20 jaar in Engeland, maar dis hoe ek het wil sien, ek wil toch hierdie story vertel, ek sien nou die dag, so ruk terug, klaar iemand op Facebook, hy sê,
of sy vertel van hierdie klomp jong, mooi, fris Afrikaner boerseens met hulle kakie kortbroeke en hulle velskoene en hulle kouse, wat op die vliegtuig klim Amerika toe om daar te gaan boer. Toch toe by myself, een mens moet nie hartseer wees daar oor nie. Daai kinders leer, tel ervaring op. Wat ons moet hoop, is dat hulle ouers die sentiment in hulle harte geleid om terug te kom. Want, kyk, daar is nie baie geleenthede vir ons nie. Ons moet nou maar die wereld invaar en geleenthede opneem. En dan moet ons dit terugbring. So, dit is nie noodwendige slegte ding nie, maar mense moet terugkom. Hoor die Karel, ek gaan my lig aansit, ek sien die son sak nou baie vinnig hier so. Ek dink ek speesig om te verdwyn, maar gaan nou net so oomblik aan. Ja, dit is reg, ja. Want waar ek nou hier sit en kyk vir Bon, is hy is nou in die nieuwe gastekamer, gastehuiskamer, so hy moet nou nog die skakelaars vind. Maar nou, ek nou sit en kyk, word het voor my oor donker, jy weet, dit is eintlik ongelooflik dat dit 'n natuurlike afname van lig was daar. Ja. Maar weet jy wat jy nou sê oor daai uitgaan ervaring opdoen, jy weet geleenthede ten baat neem, 'n paar shillings opmaak, met geld in die sak terugkom waarmee jy weer iets kan onderneem. Daar kort nog iets daarby, natuurlik onmisbaar, is die sentiment wat die ouers in die kinders se harte gelos het. Dit is 'n gegewe. Maar ons het ook 'n verantwoordelikheid om geleenthede te skep wat dit vir hulle die moeite werd maak om daarby aansluiting te vind. Die Oranjes van ons mense, jy weet, die geleenthede om te voel hulle is betrokke by iets wat gebou word, iets wat 'n inkome en 'n tuiste bied, maar wat ook uitdagings gee, wat waarby hulle kan ingooi en dan voel dat hulle presteer, lewer bydra, bou op, moet daai geleenthede skep. Jy weet, Karel, daai is 'n belangrike ding en dit is die hoop wat ek vir die kinders voorhou. Om vir hulle te sê, julle moet glo in die Afrikaners, ons het die vermoë. Ons het Afrika geten. Ons het die eerste hartoortplanting in die wêreld gedoen. Ons het die voorste wapentuig gebou. Ons het die beste medici en plantkundiges en navorsers en onderwysers opgelewer, wat hulle man kon staan reg oor die hele wêreld. En ons gaan vir hulle 'n tuis te skep. Ons gaan vir hulle iets skep om na terug te kom. Want, kom ons wees nou maar eerlik, dis die groot gros van die volk, van ons Afrikaners, is neutraal ingestel. Ek dink nie hulle is vreeslik, ek is oortuig daarvan, dat ons verteenwoordige minderheid. Maar die realiteit gaan vir hulle vang op 'n stadium. Want, waartoe gaan hulle kinders as hulle goeie onderwys wil hê? Waar gaan oupa en ouma heen as hulle siek word? Jy weet, destyds toe ons in Suidwes was, as daar moeilikheid is, gaan jy Pretoria toe. As daar nuus op die radio is, dan sit almal om die radio en luister wat sê Pretoria. En ek sê Oranje gaan daai rol vervul. Afrikaners gaan nog bly waar hulle bly. Afrikaners gaan in Pretoria wees, Afrikaners gaan in Australië wees. Maar daar gaan 'n sentrum wees, en dit gaan Oranje wees. Daar is geen ander plek in die wêreld waar Afrikaners die mate van vryheid geniet wat hulle nou al reeds, al is dit klein, geniet in op Oranje nie. Daar gaan universiteite, hospitale, skole, kerke, al daai fasiliteite, dansklaps, flieks, pubs, wat ook al, alles sal daar wees. Ek glo dit, ek het geen twyfel in my hart nie, om die waarheid te sê, dit moet daar wees, anders is hierdie droom dood. Ja, ja. Weet jy, ek nou die voorreg om 'n bietjie blootgestel te word aan hierdie nuwe verskynsel in Oranje, naamlik die studentebevolking. Ons het nou 'n studentegemeenskap wat uitkring en groter word. Bokaro opleiding het met tegniese opleiding so hier in 'n paar rigtings eksperimenteel begin 2 jaar gelede, laas jaar 'n lekker groep, hierdie jaar by 100 studente. Ons het 'n klompie akademia studente wat ingeskryf is en bygestaan word, en ons sien daarna uit om 'n behoorlike akademia sentrum op te vestig. Ons het studente wat by skole ingeskakel is terwyl hulle afstandkursusse in onderwys doen.
En mens kan waarschijnlijk nog een paar noemen. Ons het natuurlijk studenten wat jy weet, weggaan op Potchefstroom of Bloemfontein gaan studeren, maar wat wie se thuisbasis uit Noord-Orania bly. En wat vooral nou met die COVID-situasie, baie van die tyd hier deurgebring het. So dit het nogal een deel van Orania se gemeenskap geword. En my ervaring daarvan is dat hulle Orania as een geleentheid en een uitdaging beleef. En dat hulle begeerte het om betrokken te wees en wortel te skiet. Ek het nogal so iets daarvan beleef toe ek nou op Orania was. Daar by die, ons het my seuns speel tennis, en toe het ons nou daar, by die sportvelde is daar manskoshuise lyk dit vir my. Toe ek die ouens nou daar sit en dop hou, en ek sien hoe jaag hulle met hulle motorfietse en hulle karre daar rond en skreef vir mekaar en braai vleis. En ek dog toe, jyne maar dit klink dan net vir my soos tikkie koshuis, toe ek een tikkie student was. So daar, ietsiekie daarvan het ek nou raak geloop. Ja, ja. Nee, dit is eintlik wonderlik wat besig is om te gebeur, want ek dink jy is reg dat een sentrum is belangrik. Dit is daai konsentrasie deel. En die konsentrasie gaan sekerlik ook nie net op een plek wees nie. Weet die tienduisende, eintlik honderdduisende Afrikaners wat rondom Pretoria versamel is, en ons moet dit as 'n bate vir ons volk behou. Maar tegelijkertijd moet die mens dit ook in die oë staar, dat as jy nie jou omgewing demografies domineer nie, as jy nie die meeste is nie, dan kan jy nie 'n vrye gemeenskapslewe hê nie. Ironies genoeg, die vryheid van die gemeenskapslewe lê eintlik interessant daarin opgesluit, dat jy meer onderlinge verskille kan huisves. As jy die hele tyd in 'n bedreigde minderheidsposisie is, dan moet jy so saamstaan, dat jy eintlik heel tyd verskille op die agtergrond moet skuif en nou maar net saamstaan. Ja. En dis nie gesond nie. Dis baie keer wenslik om lekker robuuste onderlinge debat en verskille te hê, en daarmee ten minste jou risiko te versprei, beste oplossings te vind en so aan. En daarvoor moet jy jou omgewing demografies domineer. Moet jy 'n gemeenskap hê wat uit jou mense bestaan. Dit is so. Ek dink baie mense maak die argument uit dat Pretoria is dan nou so 'n plek. Die probleem is, daar is kolletjies, maar op alle fasette, op alle vlakke van die samelewing word ons eintlik uitgedruk en vervreem. Jy weet, enige iets wat te doen het met openbare faciliteite, die openbare manifestatie van jou Afrikanerskap word daar teen jou gediskrimineer. En dit is 'n absolute vryheid om alles in Afrikaans te kan doen, oorals waar jy gaan. En daar is net, daar is waarskynlik ander plekke, ook Tenkaroo dorpies, maar Oranje is by uitstek, een van daai. Die Jode het natuurlijk dieselfde situasie gehad, dat hulle op baie plekke, eintlik in al die groot stede in die wêreld, Joodse buurte gehad, het sterk Joodse gemeenskappe, soms baie welvarend gewees, maar die woord, en ek weet nie eintlik wat die oorsprong van die woord is nie, maar die woord ghetto, sê dit, daai ghetto bestaan, die afgesonderde eenkant bestaan. Interessant genoeg, in hulle geval nie soseer omdat hulle nie wou assimileer nie, daar was baie sterk pogings om te assimileer, of wense uitgespreek om te assimileer, maar hulle is nie eintlik altyd toegelaat om te assimileer nie. Hulle identiteitsbehoud het ook daarmee te doen dat die wêreld nie vir hulle so ontvanklik was nie, maar uiteindelik het hulle nie in hulle ghettos, 'n tuiste in die volste sin van die woord gevind nie, uiteindelik het hulle nodig gehad om plek van hulle eie te maak, 'n staat op te rig en Israel daar te stel, die nuwe Israel daar te stel, as so heen kome. Ja, en dit is wat ek, sê, ek is bevrees, ek dink nie Afrikaners het die vermoë om soos die Jode, oor so 'n lang tydperk, hulle identiteit te bou nie. Ek meen, moontlik, maar dis 'n groot waagkans. Kijk, een van die goed natuurlik, wat die Jode kenmerk en wat het vir hulle moontlik gemaak het, is die godsdienstige verskil. Die feit ook dat daar uit die westerse christelike wêreld nog altyd teen hulle gediskrimineer is, op basis van, ek moes nogal bietjie groter word voor ek dit besef het, op basis daarvan dat hulle verantwoordelik was vir Jesus se dood. Ja, ja. Dis hoekom hulle verkwalik is en hoekom hulle as onaanvaarbaar beleef is baie keer. Natuurlik ook praktiese goed, hulle te veel geld en hulle vra te hoë rente en jy weet al.
Maar dit is een baie speciale geval. En een mens moet dat werk alsof dit maar net vir elke volgende volkie geval is. Nou, is baie volke wat ook niet gaan. Dit is my gevoel ook, ja. Ons kan ook een wees. As ons nie baie pertinent en planmatig alternatiewe in werking stel nie, dan is ons ook een van die wees wat deur die geskiedenis agtergelaat word. Je weet, my gevoel is nogal, al verteenwoordig ons een klein groepie, my gevoel is nogal dat die Afrikaners is nogal hardkoppig aan die vasthou van hulle kultuur en geskiedenis. Meer so miskien as ander volke. Ek dink nie die Engelse, ek wil amper sê die Engelse het dit nie. Hulle het meer en minder conservatieve commentators, maar hulle het nie die nationalisme nie. Ek ding daar oor. Ek dink nou, Roger Scruton raak nou aan, maar wat het by name hanteer is Milan Kundera, as ek nou reg is, is hy Hongaarse skrywer. Dit is nou as my geografie my nou nie in die steek laat nie, maar dit daar gelaat. Hy maak een verskil, van wat ek lui maak, dieselfde verskil, tussen groot volke en klein volke. En groot volke kan nie begryp, wat is het wat klein volke laat doen wat hulle doen nie. Hulle is so seker van hulle bestaan. Hulle is so seker van, ek meen, vat nou die Duitse volk. Hulle was in die 1800s in een klomp hertogdomme en goed, in een nominale rijk. Toe word hulle nou geunificeer van 1870 af. Hulle taak die hele wereld, hulle kry dit op die neus, hulle, jy weet, verloor hulle selfbeeld, maar op een snaakse manier, sonder een selfbeeld en al, bly hulle onvernietigbaar. Daai 80 miljoen mense is in 'n sekere sin net onvernietigbaar. Ja. Dit geld vir ons nie. As jou volk 2 of 4 of 8 miljoen is, geld dit net nie vir jou nie. Jy is vernietigbaar. Jou bestaan is nie op kliptafels geskryf nie. Dit reg, ja. Dit is mos 'n interessante studie wat gedoen is om te kyk wat het geword van die blanke volke of die oorspronklike koloniale gedeeltetjies wat oorgebly het nadat die lande onafhanklik geword het in Afrika. En die meeste van hulle, ja, ek dink almal het verdwyn. Of verdwyn en verachterlik en verarm en ondertrou. Ja, maar hulle het nie voortbestaan nie. Klein groepies wat gebly. Ja. Ek weet nie van Algerië nie, maar dis, daar was nog 'n groot Franse bevolking wat die vooruitsig gehad het van permanentie, maar ek dink dit het ook in die slag gebly. Maar ek wil bietjie aan 'n ander ding raak wat hierby aansluit. Dit is dat in een staatsbedeling soos wat Suid-Afrika was, waar ons gedink het, dit is nou een Afrikaner staat, of tenminste dan gedeeltelik, al is hy in een proces van evolutie, al gaan hy thuislande afstaan en so, en Suid-Afrika is nou ons Afrikaner staat. Daar kan jy Afrikaner stel op een statistische manier. Jy kan sê, blanke Afrikaanssprekende Suid-Afrikaners is eintlik maar Afrikaners. Want jy, dan het jy nou statistische lekker omleiding om te sê, daar is 3 miljoen of 3,5 miljoen of 4 miljoen Afrikaners, want daar is soveel blanke Afrikaanssprekende Suid-Afrikaners, maar jy het nooit hulle wil of hulle intensies of hulle loyaliteit getoets nie. Nou het jy nie daai gerief nie, want daar is nie Afrikaner staat van wie jy maar net kan veronderstel die burgery wat deur die opvoedingsstelsel en so aan gaan deel daai kultuur nie. Jy moet nou heeltemal op 'n ander manier tel. Een manier is natuurlijk om te sê, nee goed, wat kan jy tel? Jy kan taal tel, so Afrikaans sprekendes is nou een groot volksgemeenskap, wat ons weet ongelukkig nie waar is nie. Weet, het is net nie hoe die geskiedenis het gebring het nie. Het is eindelijk een redelike diverse bevolking wat allemaal Afrikaans praat. Jy sal op een manier moet sê, die Afrikaners is diegene wat aan sekere beskrywings voldoen en Afrikaners wil wees. Ja, weet jy. Ek wil die ding nou verder die mekaar krap. Toe ek nou daar in Pretoria rondloop, stap ek, gaan sit ons daar by een restaurantje en eet, en daar is 3 studente, waarvan een een swart dame is, en die ander 2 is blank is. Weet jy, en daai, ek moet so dubbeld kyk, daai swart dametjie praat Afrikaans met 'n Pretoria accent. Ja. En jy weet, en nou vraag ek vir myself, jy weet, sien sy haarself as 'n Afrikaner, want daar is baie blanke Afrikaners wat hulle self nie as Afrikaners sien. So die prentjie is heeltemal die mekaar. Ja, nee, dit is nou so. Die toekoms gaan anders lyk as die verlede. Wat die, ons noem het baie keer die referensie verskynsel, wat dit alles vir ons gaan, en nou weet ons nie. Ons, ja. Ons, die mens ons maar moet
leer wat dit is, en dan is as een stelreel aanvaar. Ja, nee, ek dink so, dis ook om ek nou nog gesê het, ek het een sterk vermoede, die wat soos ons voel, die volkstaters, die Afrikaners met die republikeinse strewe in hulle harte, is verteenwoordige minderheid. Ons mag een getalle minderheid verteenwoordig, maar dit is nog altijd nie geskiedenis so dat 'n doelgerigte groep, wat op mekaar afgestem is, wat een netwerk vorm, en wat, jy weet, gemeenskapelike doelwitte najaag, oefen invloed uit ver bo hulle getalle. Ja. Die neutraal is wat jy sê, wat my eenvoudig in die sleerstroom opgeneem word. Ja, en dis wat ek nou die punt wat ek nou aangeroer het, Oranje gaan een werklikheid word waarheen die mense gaan kom. Uit praktiese oogpunt, uit praktiese oorwegings, gaan hulle Oranje toe kom. Wat ons bedoel wanneer ons sê, ons word van dorp af nou een stad. Dis nie net een getalle ding, of een grote ding, of soveel robotte, of soveel verdieping gebouwe, of wat ook al nie. Dis een selfbeeld, en is een kultuur, en is een ingesteldheid, om te sê, hierdie is een polsende centrum, van hieraf gaan energie uit, en kom het weer terug. Ja. Vorm van kultuur, kulturele handelinge, bezigheid, met allerlei dinge. Ja, en in sulke gemeenskappe is daar altyd wrijving. Dit is so in enige gemeenskap, in enige dorp, in enige stad. Dit is so, en ons mense, ons volkie is heethoofdige mense, dis maar wie ons is. Maar dit moet nie, die rede hoekom ek dit nou noem, is mense wil dit altyd as voorbeeld gebruik oor hoekom dit nie sal werk nie. Maar dit is nonsens. Dit kom voor in alle groepe, in alle volke. Ja, nie wat, die mense het mechanismes daarvoor om dit te hanteer. Talle gemeenskappe het suksesvol, en ons het al suksesvol in die verlede verskille oorbrug, en ons doen dit eenvoudig weer. Ja. Ja, daarmee het ons tyd uitgeloop, eindelijk in een japtrap. Ek kan nie dink ons het een uur so vinnig en so gemakkelijk deurgesels nie. Baie dankie daarvoor. Karel, dit was nou baie lekker om weer met julle te gesels, en geniet julle laaste somer weke, maande miskien, ek weet nie, weke, want ek weet die karookoue gaan vir julle byt. Ja, nee, dit gaan ook weer koud word ook, maar dit is ook nie nou nie. Ja. Baie dankie, en sterkte vir jou 10 dae, ek hoop jy kry baie dinge gedoen, lees een boek, skryf een boek, doen jou consultaties, maak geld, en kom, gooi jou gewig in, hierby ja. Wat concentratiepunte in Suid-Afrika, by in Orania in besonder. Ja, hierdie was nou my eerste aksiekie vir my eerste dag van die COVID-quarantine, so dit was nou een goeie gesprek gewees. Ja, net 9 oor. Sterkte ja. Vir jou. Goed, Karel, tot ziens, hoor. Okay, tot ziens.